Ons het reeds gemeld dat die Here Jesus die disippels uitgestuur het om met mense te gaan praat oor die evangelie. En dan kom die volgende na vore. Hulle het agtergekom dat selfs bose geeste na hulle geluister het en mense verlaat het. Nou sê die Here Jesus in Lukas 10 vers 20: "Tog moet julle nie bly wees net omdat die geeste hulle aan julle onderwerp het nie." Hulle moet met ander woorde nie voel ons het daarom sukses behaal en ons kan eintlik daarop trots wees, ons kan daaroor bly wees en dit is vir ons 'n aanmoediging, dinge gebeur en so voorts nie. Die eintlike blydskap wat hulle moet hê is die feit dat julle name in die hemel opgeskryf is. Is daar iets beter om te weet? 'n Uitspraak deur die Here Jesus aan mense, hulle name is in die hemel opgeskryf. En ons weet daar is verwysings na hierdie geskrewe name, geskryfde name, wat eintlik wil sê dit is 'n voordeel vir die dag van afrekening, vir die dag van die wederkoms, as jou naam in die boek van die lewe opgeskryf is. En dit is die rede vir blydskap. Kom ons wees dankbaar vir goeie dinge wat ons vir mense kan doen, selfs al sou dit dan wees oor die feit dat bose geeste hierdie mense, wat die mense se lewens so omkrap, hulle verlaat. Maar die ware blydskap is nie in ons resultate, in ons oorwinnings nie, maar in die feit dat Christus dit vir ons moontlik maak om die ewige lewe te kan hê. Wees dankbaar. Wees bly. Jou naam is opgeskryf in die hemel. En loop mooi.